Goeienaand, ek is Lenet Francis, baie welkom by FOKUS op 'n heerlike lenteaand hier in Johannesburg. Bietjie later besoek ons konstitusiejuwel waar 'n voormalige aktivis teen apartheid ons vertel van die ryk geskiedenis van hierdie perseel in Gauteng. En ons vertel die verhaal van 'n vrou wat op 'n rommelhoop 'n bestaan maak. Diamantdelwers in Namakoland wend hulle nou tot 'n Verenigde Nasies verklaring. Hiervolgens het inheemse mense die reg tot die gebruik en ontwikkeling van hul grond. Volgens die verklaring moet regerings in goedertrou met mense soos die Nama in Namakoland onderhandel en saamwerk. Die delwers pleit dat diamantryke grond wat aan plaaslike regerings behoort aan delwers geskenk word, sodat hulle daar vir diamante kan delf. 2 mynongelukke, een in Mei van 2012 en 'n ander onlangs een by Kleinsee het sover die lewens van meer as 12 onwettige delwers geneem. Regisseur Keith Seister en kameraman Jabu Afrika het met delwers op Steinkop oor die kwessies gaan gesels. Hierdie is maar net 'n stukkie van die mineraalryke grond hier in Namakoland. En die Nama mense het hier vir jare en jare gewoon en hulle het nooit regtig finansiëel uit hierdie grond het gebaat nie. En nou sê inheemse leiers dat dit tyd geword dat die Namakolandse mense uit hul eie grond uit 'n lewe kan maak. Ek het 'n bloedsverband, 'n naaldstringsverband met my grond. Dit is wie ek is, waarvandaan ek kom. Paul Swartboy is 'n Nama gemeenskapsleier van Steinkop. Hy is sterk van mening dat die Verenigde Nasies se deklarasie oor inheemse mense en die eiening van hul grond nou geïmplementeer moet word. Dit is vir my baie duidelik dat ons regering dit vernalat om ons inheemse mense hulle se reg te gee waarvan Suid-Afrika ook dan deel gewees het van die ondertekening van die deklarasie van inheemse mense reg oor die wêreld. En ek beroep my op daardie deklarasie wat die Suid-Afrikaanse regering onderteken het 2007, waarin dit bepaal dat inheemse mense moet deel wees, hulle moet 'n toestemming gee, hulle moet konsult word van die regering rondom die kwessie van hulle se land, dit wat op hulle se land gebeur en dan ook die kwessie van die minerale rykdom binne hulle se grond. As ek vinnig kan intap in die Richtersveld in. Die Richtersveld grondeis was 'n geskiedkundige grondeis waarby die Suid-Afrikaanse regering feitelik verloor het en dan ook die mynkompanies verloor het nadat Richtersveld mense hulle hof toegevat het. En die konstitusionele hof het daardie besluit omgedraai en bepaal dat Richtersveld se mense hulle grond terugkry, daarmee ingesluit die minerale regte kief. En steeds het my mense niks nie, hulle is arm daar, hulle word rondgejaag, die polisie neem hulle in hegtenis en vreemde mense buite die situasies uit omdat my mense onkundig is. En dit moet stop. Ek versoek die Suid-Afrikaanse regering om die deklarasies van die inheemse mense te respekteer en dit na te kom. Ons as Nama mense het die reg om te delf op die grond van Kleinsee, bepaal in die geskrewe reëls en in die ongeskrewe reëls van die inheemse mense reg oor die wêreld. Die delwers moet wegkruip om hul grys in vrede te sif in die soeke na diamante. Hulle glo dat daar niks onwettig aan hul bedrywighede is nie, maar hulle word soos honde deur die polisie verjaag. Die manne sif nog op die tradisionele manier en dis harde werk. Hoe voel jy dat jy nog op Namakolandse grond so moet werk soos jy nou hier sit en diamant sif? Vir my voel dit glad nie lekker nie. En as nie net my alleen nie, maar dit raak die breë gemeenskap van die hele Namakoy en Richtersveld. En ek sal graag 'n versoek namens ons mense in die departement van minerale bronne gestel dat ons mense moet deelneem en deel uitmaak van die minerale wat op hulle grond uitkom. Van haar regte, as jy kyk in geskiedenis, en ons gaan van 1913, wat dit aan koloniale areas was, het hulle reeds gekom en ons grond van ons mense afgevat en gesê dit behoort aan hulle. En toe sit die Britse settlers en Europeans wat dit kom doen het. En dit is hoekom hulle nou nog baat vind van ons
mense se diamante in die land van ons mense. En die land oorkant die water, hulle vind meer baat by die ekonomie van die minerale wat in Namakoland uitgehaal word. Van die diamante hier is meer waarde as die diamante in Kimberley en in Namibië. En dit is wat hulle weet van. In Steenkop ontmoet ons vir Katie Kloete. Sy en haar man is beide werkloos, maar sy sê die diamantdelwery het hulle van die honger weerhou. Op die oomblik is ek en my man werkloos. Kinders werk, maar hulle support nie ouers soos 'n man hy support nie. Die delwery maak dat ek kan elke dag eet. Ek was op die oomblik 3 maal daar gewees. Maar ons kan eet. Ek hoef nie voor aan mense te eerstaan nie. En ons dra kennis van die werkloose syfer. As ek praat in die Namakwa. Maar in Steenkop was hy net so hoog. En daarom het ek gevoel, die regering moet intree. Ons crime rate het gestop. As ek praat spesifiek in Steenkop van dat die delwers begin te werk het. En omdat die delwers begin te werk het, weet hulle, dit is harde arbeid. En omdat dit harde arbeid is, kan elkeen baat vind. Maar iets op my hart wat ek wil hê. Ek wil net die polisie vra. Moenie ons se tools vat nie. Moenie ons se kinders slaan nie. Ons mense slaan nie. Moenie hulle se grys of enige diamant van hulle vat nie. Ons wil hê die regering, ons moet asseblief wettig maak. Ons wil wettig loop, ons wil nie onwettige dinge doen nie. En ons het vir ons tools betaal, ons het BTW betaal. Dat deel is van die government se geld so. Laat ons aangaan met die werk op die regte manier. Nou moet ons terugsit by die huis en wag vir eendag dat ons weer kan afgaan om te delf. Hoe voel jy dat oor die jare Namakolandse mense of Nama mense nooit regtig kon baat vind by die grond wat aan hulle behoort nie? Al die jare, het net wat mense grond besit, al die jare. Maar as dit op regmatigheid kom, grond without compensation, dan wil ek die regering van die dag sê, kyk na ons mense. Kyk na ons mense, laat ons ook vorentoe gaan. Als het moet plant, als het moet delf, enig iets, solank ons net begin. Waar is ons leierskap vandag, dat ons geveil het na 1994. Dat ons jeug, onze vrouwens, hulle is geveil. En ek is so jammer daarvoor. Maar jy sê vir my dat is nou mense wat kom en vra dat mense by mekaar moet kom in organisasies of korporasies moet stig. Hoe voel jy daaroor? Nee. En as jy so maak, Steenkop 1200 mense wat werkloos is en hulle moet groepetjies van 10. Dis 120 groepetjies en 120 name. Ons is 'n kontas, ons is 'n kookfontein. Ons het 2 wyke so groot as Steenkop. My punt is, kom ons maak dit gemeenskap, community, vir die agterste geslag. En nie net vir onsself vandag nie. Laat ons vorentoe beweeg. Dit is eintlik die basiese punt om die delwery gemeenskap te doen. Dat ons so agterslappaad kan vind. Volgens die delwers sloeg die regering om met permitte te help. Tot tyd en wyl daardie drome waarheid word, sal hulle steeds bly aanhou om die grond en die land wat na regte aan hulle behoort vir sy rykdom te bewerk. Net hierna vertel 'n voormalige aktivis teen apartheid ons van die geskiedenis van konstitusiejuwel in Johannesburg. Hy is self daar aangehou in die apartheidsjare. Bly ingeskakel. Konstitusiejuwel in Johannesburg was eens die perseel waar 'n berugte gevangenis gestaan het, die ou Fort Tronk. Dis hier waar duisende mense tydens die apartheidsjare aangehou en gemartel is. Vandag is dit die tuiste van die grondwetlike hof en 'n museum wat stille getuienis is van Suid-Afrika se gewelddadige verlede en die oorgang na demokrasie.
Op die vooraand van Erfenisdag neem 'n voormalige aktivis teen apartheid, Prema Naidoo, ons op 'n besigtigingstoer van die geskiedkundige perseel. This place has been a place of horror for more than 100 years. You know, there were times, I mean, a long time ago, prisoners were kept in cages here. You know, there were thousands of young African men who were brought here, and their simple crime was not carrying their reference book with them. Dis Prema Naidoo se beskrywing van tronk nommer 4 by Konstitusieheuwel, waar hy vir 'n jaar aangehou is vir sy politieke bedrywighede. When you arrive here, they got these big police trucks that carry prisoners. Those days they used to call them the Black Mariahs. So you come here and there's probably 30, 40 people in the truck. And you come and you go into the office and they take all your details and they give you a shirt and a pants, that's all. And you come here and you line up here naked. All the prisoners from that truck, there's about 30, 40 people. Then a doctor comes and you're listening and he puts this on you and he says, you're fine. This is the cell that I was in. I served the bulk of my sentence in this cell. It's supposed to accommodate probably about 15 or 20, you know. When they open you in the morning, I mean, they count you and you come here and you collect your food. As I see, they had separate diets for people, African people, colored and Indians had the same diet, and then white. Now, that's Gandhi, and that's my grandfather. You see, my grandfather, that's his name, Thambi Naidoo. Die Naidoo-familie het 4 geslagte opgeoffer ter wille van 'n vry Suid-Afrika. Hulle het in die tronktyd agter tralies deurgebring weens hulle politieke bedrywighede. My grandfather had met Gandhi in the 1900s. And he took part in many of the Gandhi's campaigns. And there is a mosque in Kirk Street called Ahmadiyya Mosque. There was a gathering there and they all burnt their passes. And a lot of people got arrested. And among them was my grandfather and Gandhi. During the early 1960s, when the ANC, together with Mkhonto Sizwe, took up arms, my brother was one of the first people to be arrested in the Transvaal. And he came here as a waiting trial prisoner. He was sentenced to 10 years, went to Robben Island. Prema is in 1981 weens sy politieke bedrywighede aangehou, ingevolge die wet op binnelandse veiligheid. Hy is later tot 3 jaar gevangenisstraf gevonnis en het 8 maande daarvan hier in tronk nommer 4 uitgedien. They took me to the 10th floor of security headquarters. They handcuffed me the back of my hand. And a guy by the name of Major Conrad started smacking me and hitting me. And I had long hair those days, believe it or not. Grabbed me by my head and banged it on the table and saying in Afrikaans, "Kuli, you're gonna shit." And this place is called Timol Heights. When we finish with you, we're going to call it Prema Heights. First of all, the blankets that you got were filthy. They were lice infested. There were rats here because, you know, the toilets was there and 30, 40 people using it. So there was a constant stench.
stench from the ablution facilities. Sodomy was rife. Constant beating of the other prisoners, all happened within the confines here. Die fort is in die 1800s deur Paul Creer laat bou as 'n militêre fort. Dit het gou een van die land se mees berugte gevangenisse geword. Duisende swartmans is hier aangehou en gemartel. And it is places like museums, exhibition, is one place in which we can tell our story, tell our history. Konstitusieheuwel is getuienis van ongeregtigheid, aanhouding en gevangenisstraf, maar ook van Suid-Afrika se nuut gevoude demokrasie. These walls will talk. Well be pleased that there's no suffering taking place here anymore. They will be pleased that people are being treated with respect and dignity. Bly ingeskakel, net hierna besoek ons 'n rommelhoop in die Goudstad waar talle mense 'n bestaan maak. Ons vertel jou van 'n vrou wat hier op vindingryke maniere probeer oorleef. Moenie weggaan nie, ons is nou terug. Welkom terug by Fokus. Ongeveer 14 miljoen mense in Suid-Afrika lewe in uiterste armoede. Dis die mense wat nie kan bekostig om genoeg kos te koop om aan hulle basiese fisieke behoeftes te voldoen nie. Maar nie almal wat onder die broodlyn lewe is Suid-Afrikaners nie. Talle is immigrante, wettig en onwettig, wat na Suid-Afrika gekom het juis in die hoop op 'n beter lewe. Mangwakombele is een van hulle. Sy moet vindingryke maniere vind om 'n bestaan te maak en haar gesin aan die lewe te hou. Jolien Reed en Simpiwe Linda het haar by 'n rommelhoop opgespoor. Hier is al verslag. Tata ra o lebola ha o kile wa ga baballa bosung ba ka je ko ntate. Ha holo ka makanyana wa ha ntate ko belena ka nako tsohle ntate. Ha ke tsebe na wa ntate ka selemo le selemo ntate be sa lekelle ntate ka kgwedi le nngwe ntate. Hobane o itse motho o tla ja ka mofufuso wa phatla ha ntate. Re sebedise matsoa a rona ntate. Mme ke a leka go ke sebedise matsoa ka ntate. O pa ka lebiso la ntate la moralo la mayo hallang. Amen. Ke la ka kena sekolo, mme o keneng sekolo ha ka ke badile ke standard 1 ho fihla ke standard 7. Itse ho ya pele ka nnete batswadi ba ka le se ba kgona hore ba ske ba hlotse ba kgona hore ba neneng ka tswela pele ya sekolo ba, mme ke la ka bona bophelo bona bo nkimela ka be ke itlela South Africa. Ho tla South Africa ka ke tlo ba sebeletsa hore ba tsebe ho kena sekolo, ba tsebe ba le ka bokamoso. Ne ke sebetsa di-kitchen mo Naturena. Ebe le go mosebetsi wa fela e itse mosebetsi o fela ka be ke tla ka mo ke sa tsebe ke ya kae. Ke bona batho ba ntse ba tsamaya ka ditorole ke be ke ba sala morao ke ba fihla ka mona. Ha ke fihla ka mona ka thola hore ka thola ba haeso itse ke ba thola ka re batho ba modimo ha o le ba ke dulang teng mane mosebetsi o fedile ka nnete ba la bang fa mokhukunyana mo ka robala teng o kanete ga khola ke me beke tse pedi beke na bobedi kanete ba mpha tšhelete ka loka 300 ke tsang ka ta mo e bele go ke tala kgwebo ya ka bona kanete gona tsatsi lona le no fela ke la ka bona tšhe modimo a mphile. Kgwebo ya ka ke reka mabotlolo, ke pheha makwenya, bo di-chips, ke rekisa bo marotho, bo dipapanyana, bo di-drink, bo dikwae. Ha ke rekisitse mohlomong ke re ke na le profit ya 50 rand. Ha ke robetse ke rekise 200. 50 rand ena ke bella ka thoko, ke kgona go ke reke mabotlolo ka yona. Ha di patale ka mokgwa o tshwanang. Tse ding ke di 1 rand 20, tse ding ke di 2 rand, tse ding ke di 1 rand 30.
Jwale mo le se le total ya teng mohlomong ke re ha ile 7 bags jwalo ka nna tsa go fa bo ma 7,500. Transport ha ke nka masaka mohlomong a 2 ke tlo patala mo 2,500 ke thola hore ke sebeditse transport nna ke na profit. Jwale ke mokgwa ke tlatse go ke le latella gore ke etse masakanyana a etsang bo 6 a etsang bo 7 gore ke be le profitinyana. Hobane ha ke di laetša ke tlameha ke patala batho ba di laetšang, ke tlameha patala transport, ke tlameha gore bane ke tloele batho mona hapepe maole ke lo di tshela ka ma-crating hapepe ke tlameha gore ke lo batla batho ba nthusa gore ke di tshela ka ma-crating ba ja, ke tlameha ke ba rekele dijo. Ngwaneno wa ka a hlokofetseng re dula le yena mona le yena a le ngwana a nthusang haholo a kula e ka re le yena kelello e batla e ba le ha re fihla bara ka nnete be ba mo tshwara ke robala sepetlele moo nako a tswang ba re ke TB. Okay ke TB ka nnete tsa se di TB ka nnete ke amela ke TB a betse ba mo fa check up ya go ba ye beketlang ka nnete re betse ha sa tswile ka nnete a boela hape nako a boelang hape ba ga re lekile gore re se ka morao ka monana motho enana o bontshala gore ntho ene mo tshwereng ke cancer. Ke mo ke la hlaka fela ho tutu ka kwa ha o sare monate ke nana go ha le TB ya phone. Se ke lela bana ba banyenyana nne ke tla ga ba qetile sekolo mohlomong ke re ha ba qetile bo form 5 eno mohlomong o tla ka sebetse bo Shoprite ba sebetse bo kae o thola gore le nna ba nthusa ke ha bo bona le nna poleke na mona ha ke rate ha ke khotsofalle mme bana se ba le bahola ba le baka ha sa le bo ba ka nna ba phela mo dintseng tampi se ke re fela ka ba mokhukhu fela go ke dule mono le bana ne ke batla ha mehlabo felo baka ba setšhaba le bana baka ba tla bang hopola ka melemo yaka le pelo yaka go gona ke motho a pelo e jwang le bana beso ka ofela bang hopola pelo yaka bang hopola melemo yaka gore ne ke le motho a tshwarang ka thata ke le motho a senang mogalo ke le motho a jarang boikarabello baka bang hopole ka ntho tse eno bang hopole hape ke le kopa gore a nnete ke batla bana ba ka le babele bo habo bona. Ja, dit herinner ons om ons seëninge te tel. Ongelukkig is dit al vir vanaand. Ons is wel volgende Sondag aand weer op ons pos. Geniet Erfenisdag môre. Stuur gerus jou kommentaar, jou tweets en jou voorstelle aan ons. Jy kan dit vir ons e-pos na fokus@sabc.co.za. Besoek ook ons Fokusblad op Facebook. Soek onder by Fokus SABC en volg ons ook op Twitter by Fokus ZA. Baie dankie vir vanaand se saamkyk en die terugvoer. Ons hoop is 'n goeie week vorentoe. Geniet Erfenisdag. Mooi bly.